Goeiemôre. Ons gaan vanmôre voort met ons reeks oor God se missie tot sy eer, sy doel tot sy eer. Ons lees twee gedeeltes saam, Lukas 3, 'n paar verse en dan Matteus 3, 'n paar verse. Lukas 3 vers 21. In die tyd toe die hele volk gedoop is, is ook Jesus gedoop. En terwyl hy besig was om te bid, het die hemel oopgegaan en die Heilige Gees het in 'n sigbare vorm soos 'n duif op hom neergedaal. Daar het ook een stem uit die hemel gekom. Jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. Matteus 3 vanaf vers 13. Toe het Jesus van Galilea af by die Jordaan aangekom. Hy het na Johannes gegaan om deur hom gedoop te word. Maar Johannes het hom probeer teëgaan met die woorde, ek behoor deur u gedoop te word en u kom na my. Jesus het hom geantwoord, laat het nou toe, want het is goed dat ons op hierdie manier alle geregtigheid vervul. Johannes het toe ingestem. Nadat Jesus gedoop is, het hy dadelijk uit die water opgestaan. Met eens het die hemele vir hom oopgegaan en het die gees van God soos 'n duif op hom sien neerdaal. En met eens het die stem uit die hemel gesê, dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. Liefdes, nadat die Here Jesus Christus deur die Gees verwek en gebore is, het hy gegroei en het hy sterk geword in die Heilige Gees. Ja, hy is deur Johannes in die Jordaanrivier gedoop, een gedeelte wat ons nou net gelees het. Omdat Israel nie aan God se doel vir sy heerlikheid deelgeneem het, deur hom op aarde sigbaar te maak nie, kom Johannes die Doper en hy roep hulle om hulle self te bekeer. Hy roep Israel om hulle self te laat doop met die doop van bekering of andersins die vuur van God se komende oordeel in die gesig te staar. Deur Jesus Christus kom en hy identificeer hom met Israel en hy word gedoop net soos Israel om alle geregtigheid te vervul. Ons het gelees, die hele volk het gekom om gedoop te word in die Jordaanrivier. Maar Jesus het geen bekeringsdoop nodig gehad nie. Maar deur hierdie doop van Johannes te ontvang, word hy as Godse geliefde seun in die openbaar en amptelik Israel se plaasvervanger en Israel se verteenwoordiger. Waarom? Sodat Israel die vloek van die wet bevry kan word. Sodat Israel uiteindelik sy rol kan vervul om die seun van Abraham aan die nasies te bring, deur God sigbaar te maak op aarde. Deur mense te wees en plekke te wees waar hemel en aarde mekaar ontmoet. Ja, Jesus het hom met Israel geïdentifiseer as plaasvervanger en verteenwoordiger. Nadat dit gebeur het, is hy ook met die Gees gedoop of gesalf, toe die Gees uit die hemel uit neergedaal het. Ja, toe Jesus uit die water uit opstaan, het die Gees neergedaal. Ja, dit simboliseer dat hy in die openbaar ingewys, soos in die Ou Testament, waar iemand met olie gesalf is. Gesalf is tot profeet en priester en koning, soos Christus hier deur die Heilige Gees bemagtig, juis vir hierdie take. Ingewy as koning, profeet en priester. Jesus het sy doel in die krag van die Heilige Gees vervul. Waar laat het jou en my? Dit is wat die Here God altyd wou hê. Om 'n gesin van seuns en dogters te hê wat permanent gevul is met die Heilige Gees, wat deelneem aan sy missie, sy doel tot sy eer, deur hom op aarde sigbaar te maak. Dit is waarom hy Adam en Eva na sy beeld geskep het. Dit is waarom hy hulle beveel het om aan sy doel deel te neem tot sy eer, deur hulle te beveel om vrugbaar te wees en te vermeerder, die aarde te vul en dit te onderwerp.
Hulle moes heerskappy hê oor die skepping, saam met hom as koning regeer en saam met hom as priester sorg vir die skepping. Dit is waarom die Heere God 'n verlossingsdoel, 'n verlossingsmissie tot sy eer aangepak het deur te beloof, Genesis 3 vers 15, dat hy die sonde, die dood en die duiwel sou verslaan en alles nuut sou maak. Dit is waarom God Abraham en Israel gekies het om deel te neem aan sy doel tot sy eer. Dit is waarom hy jou gekies het in die hemel, net so ook op die aarde, sy eer, eerste, Jesus, die voorganger in die nuwe verbond, die voorbeeld wat jy en ek ook moet volg, ook gedoop in die water en ook gedoop, besonder gedoop deur die Heilige Gees. Kom ons dankie, Hemelse Vader, dat omdat jy en ek deel het aan die salwing van Christus, ons ook deel het aan sy bediening as profeet, priester en koning. Kom ons dank om dat ons daaraan kan deelneem aan sy sending tot sy eer, kan deelneem vandag. Kom ons bid saam. Liefdevolle God en Hemel Vader, baie dankie dat ek kan deel in die salwing van die Heilige Gees. Heere Jesus, soos wat die Heilige Gees uit die hemel neergedaal het, Vader, soos wat U gesê, dit is my geliefde Seun, in wie ek welbehaag het, so het elkeen van U kinders ook die Gees ontvang, sodat ons U kinders is, wie U ook welbehaag het. U kinders wie U so lief gehad het, dat U U Seun gestuur het, om ons te verlos. Dankie Vader dat ons kan deelneem aan hierdie sending in die wêreld, 'n sending tot U eer, waar ons U kan sigbaar maak deur ons lewens, ons woorde en ons dade. Lei ons Here juis om dit te doen, om vandag te groei in ons verhouding met U, sodat ander U in ons sal raak sien. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Sing vanmôre saam Liedboek 203, al drie die verse. Geseënde dag vir elkeen van julle toegebid. Vanmôre oggend lees ons saam Lukas 4 vers 1 tot 13. Tot 6 uur môre oggend, geniet die dag.